Hartlik goeiemôre, geliefdes, baie dankie dat jy ook vanmôre saam met ons inskakel. Ons is ook bly vir elkeen wat vandag saam met ons ook hierdie diens saam geniet. Nou, dit is goed om so saam met u te wees, soos wat ons ook hierdie onderwerp verken, wat van groot belang is ook vir ons almal. Dit is 'n belangrike onderwerp, en dit is die idee of die belofte dat leiding gebeur. Nou, dit is nie leiding met 'n lang ei nie, dit is rigting, dit is raad, wat ons van praat. Nou die psalmskrywer stel dit soos volg in Psalm 48 vers 15. Hy sê, die God is ons God vir altyd. Hy sal ons altyd lei. Nou dit is baie interessant, want hierdie eienskap van God is iets wat die meeste, indien nie almal van ons op gereken het, een of ander tyd in ons lewe. Maak nie saak waar jy is in jou reis met Jesus nie, ons almal leef in hierdie diep bewustheid dat as ons aan onsself oorgelaat word, ons dit nie sal maak nie. Ons het nie die krag en die vermoëns nie. Sien, ons het nie wat nodig is om hierdie lewe te navigeer op ons eie nie, en dit maak nie saak hoe oud ons is nie, wat se ervaring of ondervinding jy al opgedoen het nie, wat se boekie jy gelees het nie. Daar sal 'n tyd kom, en dalk leef jy nou in daardie tyd, dat stuff happens, goed gebeur in die lewe. En dit sal vinnig duidelik word, wanneer daardie goed gebeur, dat ek weet nie waarheen nie. Ek het leiding nodig, ek het raad nodig, ek het rigting nodig. Ek het 'n leidsman nodig, 'n raadgewer, 'n gids. En hierdie openbaring is deel van die mensgeskiedenis van die begin af. Ons sien die profeet Jeremia praat van hierdie realiteit in die midde van 'n onstuimige tyd vir God se volk, en net voordat Juda in ballingskap geneem is deur die Babiloniërs, sê hy die volgende in Jeremia 10 vers 23. Hy sê, ek weet, Here, die mens kan nie self sy pad kies nie. Niemand kan self sy koers bepaal nie. So as jy soos ek is, en jy hoor hierdie woorde, dan val dit nie baie af vir jou om daarvan oortuig te word. Jy sien, om dit te glo nie. Soos ons weet, stuff happens, ompaaie gebeur, egskeiding gebeur, dinge gebeur, onverwagte uitdagings gebeur, by die werk, en jy vra jouself die vraag af, gaan ek of bly ek? En soos al hierdie goed is gebeur, besef ons moet vorentoe beweeg. In spite van die goed wat gebeur, stap die tyd aan. En die harde werklikheid is, ons moet in die midde van dit steeds vorentoe beweeg. So ons moet vorentoe beweeg in 'n wêreld waar ons nie beheer het nie. En ons moet navigeer na die beste van ons vermoë, maar ons ken nie eers die pad nie. Ons weet nie waarheen nie. En dan kan ons sê, Here, ons kan self nie die pad kies nie. Niemand kan self sy eie koers bepaal nie. Ons is nie in beheer nie. Ons weet nie waarheen om te gaan nie. Ons het 'n leidsman nodig. Nou die lewe is elke dag vol uitdagings, vol onverwagte keuses en wat ek moet maak en vol onbekendes. Die realiteit is, stuff happens, goed gebeur, die lewe gebeur. En ons het nie altyd beheer daaroor nie. Ons kan nie die toekoms voorspel nie, en tog moet ons aanhou vorentoe beweeg. En die vraag wat ek vanmôre saam met u wil kyk is, hoe doen ek dit? Hoe hou ons aan om die keuses te maak? Hoe belyn ons wil met God se wil wanneer hierdie goed gebeur? En met hierdie vraag en gedagte wil ons saam gaan kyk na Psalm 25. En dit is 'n psalm van koning Dawid, en iemand met wie ook 'n klomp goeders in sy lewe gebeur het, en hy het 'n affair gehad, moord gepleeg, het ander mense bedrieg, en nou word sy lewe bedreig. Ander manne wil hom kom doodmaak, en dit is nie 'n goeie ding om te gebeur nie, en hy weet nie watter kant toe nie. En ons weet nie presies wat in die gang is op hierdie stadium in Dawid se lewe, toe hy hierdie psalm geskryf het nie, maar dit is duidelik dat hy in 'n verknorsing is. En hy vra die Here vir leiding. Hy vra dat die Here hom sal help, sodat hy kan weet watter rigting om in te gaan. En soos wat ons vandag na hierdie gebed kyk, vertrou ek dat die Here ook vir u gaan help, en ook hierdie gedeelte sal gebruik om jou te help, om ook in jou soeke na leiding vir jou antwoorde te gee ook in jou lewe. Psalm 25 vers 1. Tot u, Here, rig ek my. Nou, 'n ander vertaling sê, hef ek my siel op.
So, hy sê, my God, op U vertrou ek. So, voor ons verder gaan, wil ek net 'n paar oomblikke stil staan by hierdie openingswoorde en daarop fokus. Let op wat Dawid nie vir God vra nie. Hy vra nie vir God vir die regte antwoord nie. Hy vra nie, Here, kies ek opsie A of kies ek opsie B nie. Here, moet ek links draai of moet ek regs draai? Nee, hy begin die gebed met hierdie woorde, tot U, Here, hef ek my siel op. En die woord siel, as ons dit verstaan, dan dui dit op die innerlike kant van die mens. Jou gedagtes, of jou denke, jou gevoelens, jou hart, jou wil, so met sy intensies en keuses. So voordat Dawid vra wat hy moet doen, vra hy eers vir die Here om sy hart en sy wil en sy intensies in lyn te bring met God se hart en God se intensies en God se wil. Nou, daar is 'n ander man in die Bybel, en hy bevind hom ook in soortgelyke omstandighede soos Dawid. Hy's 'n tydgenoot van Dawid, en sy naam is Saul. En hy is die eerste koning van Israel. En Saul is ook in 'n verknorsing, in 1 Samuel 28 vers 5 lees ons, Saul het die kamp van die Filistyne gesien, en hy was bang en sy hart het benoud geklop. Nou ja, jy weet hoe dit voel wanneer jy so benoud is, dat jou hart so vinnig klop, en jy is redelik benoud. En Saul het ook gebid, en hy het gebid en die Here gevra vir leiding, maar die Here het hom nie geantwoord nie. So hy het aanhou bid. So hy het later aan so desperaat geword om te weet wat hy moet doen, en hy raadpleeg 'n dode besweerder, of 'n medium in ons dag, om die dooie Samuel te raadpleeg oor wat hy moet doen in hierdie situasie, en wat wil God hê moet doen. Dit is nogal vreemd, nee. Ek kan nogal dink dat dit eintlik in die Bybel is, maar Samuel praat met Saul, en dis wat hy vir hom sê, in 1 Samuel 28 vers 15. Hy sê, waarom steur jy my dan, deur my te laat opkom? So ek dink dit is 'n geldige vraag van Samuel om te vra. En Saul antwoord, ek is baie bang, want die Filistyne veg teen my, en God het my verlaat. Hy antwoord my nie meer nie deur die profete nie, en ook nie deur drome nie, en daarom het ek u opgeroep om my in te lig oor wat ek moet doen. En dan is ons vers 18, en Samuel sê vir Saul, hoekom die Here doen wat hy doen, en hoekom die Here stil bly. Vers 18, want jy het nie die bevel van die Here gehoorsaam nie. Daarom het die Here jou nou hierdie ding aangedoen. So 'n belangrike konteks om te onthou hier. Saul is die eerste koning van Israel, maar hy is nie uitmuntend en 'n baie goeie koning nie. Hy het die weg van mag en jaloesie en misleiding en selfverheerliking gekies, en hy het lankal opgegee om in 'n verhouding met die Here te leef. En nou doen Saul navraag oor die wil van God, sodat hy 'n keuse kan maak, maar hierdie keuse is sodat dit vir hom voordelig kan wees. En Samuel se antwoord is so sentraal en belangrik, en ook vir ons. En Saul, hy sê, Saul kan nie die wil van God ken, sonder om God te ken. En dit is ook belangrik vir ons, ons kan nie die wil van God ken, as ons God nie ken nie. En hier is die hoofverskil tussen hoe Dawid vra vir leiding, en hoe Saul vra vir leiding. So, Saul se intensie is om te oorleef, om te ontsnap uit hierdie omstandighede, hierdie situasie, en daarom het hy 'n antwoord nodig oor hoe om dit te doen. Dawid begin sy gebed egter met die woorde, Here, ek gee my siel vir U. So Saul wil sy intensie bevredig, en Dawid gee sy intensies vir die Here. Saul wil leiding hê sonder om die leidsman te ken, en Dawid wil die leidsman ken. So geliefdes, ek dink daar is 'n belangrike en 'n harde waarheid vir ons hier. So dikwels word ons gebede gedryf deur ons intensies en bekommernis wat ons nog nie vir die Here gegee het en vir hom geoffer het. Sien, ons bid dat die Here ons na sukses sal lei in ons werk, omdat onwetend ons miskien vreesbevange is vir die realiteit waarin ons is, dat ons dalk nie suksesvol sal wees. Ons bid dat die Here 'n verhouding sal herstel, waar daar seer was en pyn was, en ons gebed word gedryf deur daardie sin van die ongemak en die afkeer van daardie pyn en daardie seer. Ons bid dat ons kinders in die regte skool of universiteit of die regte werk sal hê, of die regte keuse sal maak.
Maar agter daardie gebed is die vrees dat as hulle dit nie doen nie, as hulle dit nie kry nie, dan wys dit dat ek het gefaal as 'n ouer, of bly dat ek net so meer misluk het. En hier is 'n gedagte. Wat as ons hierdie week die aard van ons gebede verander? Wat as ons meer soos Dawid begin bid en minder soos Saul? En ek wil nie aanmoedig hierdie week. As daar 'n situasie is waarvoor jy God se leiding soek, maak tyd om te bid. Begin daardie gebede, soos wat Dawid het begin het, en daardie eenvoudige stelling sê, Here, tot U hef ek my siel op U vertrou ek. En ek gee vir U my motiewe. Ek sal saam met U daarna kyk, so seer soos wat dit dalk mag wees. Here, maak my meer soos U. En wanneer jy 'n situasie het en jy weet nie watter kant toe om te gaan nie, is watter spesifieke keuse moet jy maak nie, 'n moeilike gesprek wat jy moet hê, 'n taai ouer oomblik, 'n oomblik van vrees oor die toekoms. Stop net vir 'n oomblik, druk die pause button vir 'n oomblik en dink net en hef jou siel op. Praat met die Here. En vir sommige van u sal dit 'n moeilike ding wees om te doen, want dit beteken dat jy van iets afstand moet doen. So, ons moet dus beheer oorgee of afstand doen, sodat ons gelei kan word. So as ek nie bereid is om die beheer oor te gee, dan kan die Here my nie lei nie. So ek moet self die beheer van my lewe oorgee vir die Here, sodat hy my kan lei, sodat hy my kan roei. Let op, Dawid sê, op U vertrou ek. En dit verg vertroue om jou siel op te hef. Daar is 'n gevoel van kwesbaarheid hier, wanneer hy dit doen. Wanneer ons die moed het om dit te doen, is ons lewens eintlik in die genade van die een in wie se vertroue ons lewens stel. En dit is nogal 'n moeilike een vir ons. Want ons het hierdie idee dat as ons wil in die wil van iemand anders te bely, dan is dit 'n teken van swakheid. En dit kom onoorspronklik voor, en is selfs dwaas om dit te doen. Dis veral waar, gegeewe dat God dan ook, jy sê oor ons wil en sy wil, in die boek Jesaja, in Jesaja 55 vers 8, sê hy, julle wee is nie my wee nie, spreek die Here. So met ander woorde, God sê, as ek jou gaan lei, sal daar 'n oomblik wees waar daar 'n vink in die pad is, 'n teeaansluiting waar jou wil en my wil verskillend is. So jou intuïsie en my roeping op jou lewe sal verskil. En daardie oomblik, wanneer daardie oomblik aanbreek, sê die Here, het ek nodig dat jy my sal vertrou. En die vraag vandag vir u is, vir wie vertrou jy? Wie vertrou jy vandag? En hoe werk dit vir jou uit? Miskien die eerlike antwoord is, op hierdie stadium vertrou ek regtig net myself. So ver gaan dit redelik goed en ek gaan aan op hierdie oomblik. Ek wil vanmôre vir jou sê, as dit dalk jy is, dis okay. Dis okay as jy jouself vertrou. En ek wil net vir jou sê, God los jou nie. Hy is daar. Hierdie leidsman is nie iemand wat jou los as jy 'n ander rigting inslaan nie. So wanneer die dag kom, wanneer jy nodig het om iemand buite jouself te vertrou, sal God daar wees. Want hy is vertrouenswaardig. En Dawid tel sy siel op, 'n groot daad van vertroue, en dan gaan hy aan met sy gebed, vers 4. Hy sê, maak u wil bekend, Here. Leer my u paaie. Laat die waarheid my lei en onderrig my daarin, want u is God, my redder. In u stel ek elke dag my verwagting. Let op na die ontwikkeling wat hier gebeur in hierdie gebed. So Dawid het eers sy siel oorgegee, daardie innerlike lewe waarvan ons gepraat het. Hy het sy vertroue bekend gemaak, en nou is hy in staat om met integriteit te bid. U paaie, Here, u waarheid, Here. En saam spreek hierdie stellings van Dawid se begeerte om in iets te lewe wat genoem word die wil van God of God se wil. En ek wil net kortliks iets hieroor sê. God se wil kan nogals 'n netelige saak wees om te ken en te verstaan. En daar bestaan binne sekere Christelike gemeenskappe die idee dat God 'n wil of 'n plan het vir ons lewens, en die doel van ons lewens is
om dit te probeer uitvind en dit dan te volg tot die beste van ons vermoë. So God het een plan vir ons, beteken een skool waarin jy moet wees, een persoon met wie jy moet trou, een lewe wat jy moet lewe, en as jy dit nie identifiseer nie, en die keuses die nie ooreenkomstig maak nie, dan leef ons eintlik buite die wil van God. En hierdie siening kan veroorsaak dat daar baie angs en spanning is onder mense, selfs vrees en verlamming rondom die keuses wat gemaak moet word. Want is dit nou God se wil, is dit nie God se wil nie, en omdat ek nie weet nie, dan doen ek eerder niks. Maar as ons in die Nuwe Testament kyk, dan sien ons ook dat Jesus leer, en hy sê dit is eintlik nie so moeilik nie. Ons sien dat Paulus skryf aan die gemeente in Efese, en hy gee ook vir hulle hier 'n waarskuwing. Efesiërs 5 vers 15. Hy sê, wees baie versigtig hoe julle lewe. Nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandiges. Maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te weet te kom wat die Here wil dat julle moet doen. Nou Paulus praat nie hier van 'n spesifieke geheime plan wat ons moet probeer ontdek nie. Sien, om God se wil te doen, is om die beste te maak van elke geleentheid. En die woord vir tyd wat hy gebruik is kairos. Nou dit is die woord wat kwaliteit, tyd wat in kwalitatief gemeet word, in kwaliteit, en nie kwantitatief, nie in hoeveelheid nie. So jy kan dalk 10 belangrike besluite wat jy moet maak op hierdie oomblik, miskien in jou lewe. Dalk is daar 10 goedes waaroor jy spanning ervaar, maar daar is 100 verskillende moontlike paaie of uitkomste van hierdie besluit wat daar kan voorspring. En die wens dalk kan die Here net vir jou presies vertel waarheen om te gaan. Presies wat moet ek doen? Watter ene Here moet ek kies? Maar Jesus verwag van ons net om seker te maak dat ons harte goed is, dat ons motiewe suiwer is, en dat ons lewe in die algemene rigting beweeg wat hy vir ons in gedagte het. Sien dat ons lewe georiënteerd is om God beter te leer ken. Diegene wat hy in ons sfeer van liefde gesit het om hulle lief te hê, om die koninkryk van God in ons lewe na vore te bring. En dit beteken met 'n geruste gewete kan ons dus enige van hierdie verskeidenheid van verskillende opsies kies en steeds voortgaan om die wil van God uit te leef. En vir die van u wat nou besluite moet maak, miskien vandag rondom werk of familie of verhoudings, is hierdie nuus bedoel om vir jou hierdie las te verlig, om hierdie druk van jou skouers af te haal rondom hierdie saak. Ja, daar is kere in die Bybel waar dit baie duidelik is, waar die Here dit baie duidelik maak, waar hy met wat hy wil hê sy mense moet doen, soos byvoorbeeld Moses en die brandende bos is 'n goeie voorbeeld daarvan, maar dit is nie altyd die geval nie, waar die Here net duidelik sê wat ons moet doen nie. Meer gereeld sien ons mense wat Christus volg, word merkwaardige vryheid gegee om te kies deur watter deur hulle wil loop. So bring jou intensies, bring jou motiewe, jou siel na God toe, wees in gemeenskap met ander mense, soek wysheid in daardie gemeenskap, lees jou Bybel, en dit alles help, en dan op die ou ende, maak 'n keuse, maak die regte keuse deur God se wil uit te leef in daardie omstandighede. Die skrywer Jerry Sitzer was in 'n groot motorongeluk, waarin sy vrou, sy dogter en sy ma oorlede is. En as gevolg van hierdie tragiese gebeure, het hy die vraag begin vra oor wat beteken dit om in die wil van God te leef. En hy maak die volgende opmerking, en ek dink wat belangrik is ook vir ons vir vandag. En hy sê, the only moment we have to both know and do God's will is the present moment. This one, right here. So die enigste oomblik wat ons het om God se wil te ken en te doen, is die oomblik wat ons nou het. Vandag, nou, hier. En hoe dikwels word ons nie vasgevang in die benoudheid van die toekoms. Here, wat wil jy hê, moet ek doen oor môre, of oor 5 jaar, of oor 10 jaar? Waarheen is
op pad. En ons doen dit ten koste van om in God se wil te leef in die enigste oomblik wat ons eintlik het, en dit is nou, vandag. Later in die Psalm sê Dawid in Psalm 25 vers 10, sê al die paaie van die Here is goedertierendheid en trou vir die wat sy verbond en sy getuienis bewaar. Nou die woord al hier is belangrik. Want so dikwels wil ons hê dat die Here moet ons na spesifieke omstandighede of besluite toe lei. Maar eintlik lei hy ons na wie ons word in daardie omstandighede. Ek het laas af vir gesê, die Here stel belang in ons karakter, om ons karakter te verander. Hy wil hê ons moet die mense word wat hy wil hê ons moet wees. So soms verander die Here nie die omstandighede nie, maar hy verander ons in die omstandighede. En net so ook, so wil die Here, stel die Here meer belang in wie ons word in hierdie omstandighede, en dat ons nader aan hom sal beweeg ook in dit alles. So al die dele van ons storie, van ons lewe, hoe onverwags of moeilik ook dit mag wees, kan dien as 'n geleentheid om God se leiding te volg, om sy verbond te bewaar, om die Heilige Gees in die oomblik en die volgende in te nooi, om ons te lei, ons te leer en ons die mense te maak wat hy wil hê ons moet wees. 'n klompe jare gelede was ek deel van 'n spanbougroep, het ons gaan white water rafting doen. Nou dit was 'n 2-man canoe bootjie waarin ons gery het, en ek was nogal redelik benoud, want dit is die eerste keer wat ek dit gedoen het, en daar was vir my verwag, omdat ek jy's baie onkundig was om voor te sit, en 'n kollega van my wat dit al 'n paar keer gedoen het agter gesit, en nou ja, so ek kon hom nie sien nie, en dit is nogal 'n benoude gevoel as jy so na daai water toe aankom, en jy sien net hierdie water wat so versnel, en hierdie wit water. Maar ek kon hom nie sien nie, maar ek kon hom hoor. En al wat ek kon hoor op 'n kalm en 'n vol vertroue stem, het hy net vir my gesê, hou net aan roei. Hou net aan roei, bietjie links, bietjie regs, maar hou net aan, ons sal hier deurkom. Nou ja, so daai eerste rapids wat was gewoonlik, maar die ergste daarna het dit lekkerder geword, en mense het meer daaraan gewoond geraak. Maar elke keer is net, hou net aan roei, ons moet hier deurkom, ons sal hier deurkom en regop bly. So wanneer dit ook kom by God se leiding, dan soek ons gewoonlik ook 'n kaart. Ons soek iets soos Google Maps. Ons wil presies weet. Ons wil hê die stem het vir ons sê, in 2 kilometer draai links en dan regs. Jy sien, maar dis nie hoe die Here met ons werk nie. En die meeste van die kere is God eerder soos die gids agter op die boot met 'n kalm stem en vol vertroue wat net sê, hou net aan roei, moenie opgee nie, ons gaan hier deurkom. Hy is saam met jou in die boot. Hou aan om die persoon aan die kant die toonbank lief te hê. Of die persoon oorkant jou in die vergadering, of jou buurman, of die kind wat jy lief het, wie lankal al keuses gemaak het waarom jy nie saamstem nie. Hou net aan, beweeg vorentoe. Ek sal jou daarin lei, sê die Here. Die Here gee nie altyd vir ons die padkaart nie, maar hy ken die bestemming. En hy beloof dat daardie bestemming vir ons 'n goeie een sal wees. So hou net aan, moenie opgee. Nou ek sluit af, en ek wil jou vandag terugneem na daardie woorde in Romeine, want die ankerpunt is vir hierdie reeks Stuff Happens wat ons gebruik. Dinge gebeur in die lewe waaroor ons nie beheer het nie. Maar Romeine 8 vers 28 sê, ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet, die wat volgens sy besluit geroep is. So geliefde, jy is geroep volgens God se besluit, om sy doel te bereik. Ons het nie die kaart nie, ja, maar ons het 'n gids, ons het 'n leidsman wat vir ons werk. Ons het nie die kaart nie, maar ons het 'n bestemming. Ons het nie die kaart nie, maar ons het Jesus wat aan die kruis gegaan het, en in ons plek vir ons sonde en die dood en die wêreld oorwin het, en nou sê, ek beloof, dit sal alles eendag goed wees. En dis waarheen ons op pad is. Dis waarin ons roei, maar tot dan, hou aan om jou siel op te hef na my, sê die Here. Hou aan om jou intensies en jou motiewe vir my te gee. Hou aan om die koninkryk te bring, in watter pad jy ook al mag kies, wetende dat dit my wil vir jou is. So hou aan
om my te vertrou. Hou aan om na my stem agter jou te luister. Ek is in die boot, saam met jou. Die Here seën jou. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil vandag net so vir 'n oomblik die pausknopie kom druk. En met dankbaarheid reflekteer oor al die maniere waarop U Gees met ons is, nou en hier, en ons lei deur elke moment in ons lewe. Dankie dat U met ons is, dankie dat U beloof dat U ons nie sal begewe of verlaat nie, maar dat U ons sal lei tot die einde, waar alles goed sal wees. Here, ons wil as 'n gemeente kom bely, dat dit soms vir ons moeilik is, om daardie belofte te vertrou. Dit lyk soms of ons in die middel van 'n storm is, sonder 'n kaart of sonder 'n gids, en as hier iemand vandag is wat so voel, Here, dan bid ek dat op een of ander manier, of dit is deur hierdie geestelike familie, of 'n vriend, of die kalmstem van die Heilige Gees, dat hulle vandag sal weet, hulle is nie alleen nie. Here, ek bid dat U ook elkeen van ons ander sal aanhou, Here, om ons te lei. Here, dat ons nie U wil sal uitmaak as iets wat groot en mysterieus en onverstaanbaar is. Maar dat ons sal fokus, dat ons die harde werk en soms pynlike werk sal doen, om U wil te doen van die een oomblik na die volgende. Om U te vertrou van oomblik tot oomblik. Om diegene in ons sfeer van liefde lief te hê. Here, van oomblik tot oomblik. En Here, U koninkryk te laat kom van oomblik tot oomblik. Here, ons vra U leiding en genade hiermee. En mag ons altyd U stem hoor wat sê, ek is hier by jou. En dit gaan alles goed uitwerk. Ek is saam met jou in die boot. Hou net aan roei. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Geliefdes, baie dankie dat U ook vanmôre saam met ons ingeskakel het. Ons vertrou dat die Here U sal seën en dat U ook sal lei en sal rig ook in elke besluit en elke keuse wat U ook moet maak. Nou, ons het ook vir U goeie nuus. Ons gaan beplan om van volgende Sondag, die 12de Julie, te begin met dienste, as die Here wil. En ons wil U graag dan ook nooi om dit ook te kom bywoon. Maar onthou, daar is sekere beperkings. Ons mag nie meer as 50 mense wees nie. En al die COVID-19 regulasies moet ons aan voldoen, soos sosiale afstand en sanitering en dis meer. So daar is sekere administratiewe reëlings wat ons vir U sal deurgee. Ons sal dit ook skriftelik vir U op die groep kommunikeer. En ons wil vra dat U ook dan vir ons help, sodat ons ook van die dienste sukses kan maak. Dan wil ek vra dat ons sal nog steeds aanhou om die boodskap ook op te neem vir diegene wat nie die dienste kan bywoon nie, weens siektes en ouderdom en dis meer, so U hoef nie daaroor bekommerd te wees nie. En dan gaan ons ook nie vandag saam nagmaal gebruik nie. Ons beplanning is dan om volgende week, dan wanneer ons dan ook saam is, dan ook nagmaal te gebruik en nie ook daarmee te bedien. So ons kyk uit vir U, dink ook aan ons in hierdie week, vir die voorbereidings en alles wat ons moet doen, en ons kyk uit om U te sien en in die oë te kyk volgende week, en ons glo dat dit 'n wonderlike en 'n heerlike en geseënde geleentheid sal wees. Mag die Here U ryklik seën in hierdie week, gaan in sy vrede, sy liefde en sy genade. Shalom.